Nou vrienden, ik wil net zeggen, hierdie lied is voor mij een van die prachtigste liederen wat daar is, al so baie. En ik weet nou, sommige van jullie ken hem nou niet, maar het is altijd een lieveling lied om te zingen. Ons gaan sommer dadelijk oor tot die skriflesing vanmorgen uit 2 Korintiërs. Ja, hier staan nou 1 Korintiërs, maar het moet 2 Korintiërs wees, my fout, 2 Korintiërs 5. Vanaf die eerste versie gaan ons met mekaar saam lees. 2 Korintiërs hoofdstuk 5. Die tweede brief van die apostel Paulus aan die gemeente van Korinthe. Net so'n algemene opmerking, as die liefling gemeente in die Nieuwe Testament die gemeente Filippi van Filippense sou wees, die Filippense gemeente, dan sou die probleemgemeente van die Nieuwe Testament die Korintiërs gemeente wees. Dit weet jy seker allemaal. Gewonder dat Paulus het 2 lang briewe aan hulle geskryf nie. Baie moeilike omstandighede wat aangespreek word, maar ook wonderlike waarhede wat uit hierdie briewe kom. So, mens moet baie keer dankie sê vir ander ouens se moeilikheid. Nie waar nie, dan kry ons sommer baie meer inligting oor daai moeilikheid. En dan leer ons sommer baie beter daar uit nie. Is dit nie miskien hoekom ons ook soms moeilikheid kry nie? Dan leer ons vrienden, ons familie en ons kinders en allemaal wat ons sien sommer ook uit ons moeilikheid. Ja, ons sal nooit die weeën van die Here verstaan nie. Sy gedagtes is hoër as ons. Maar kom ons lees hierdie wonderlike brief, 2 Korintiërs 5, die 5de hoofdstuk, een wonderlike hoofdstuk, eindelijk wil ek sê, vanaf die eerste versie. Want ons weet dat as ons aardse tentwoning afgebreek word, ons een gebouw het van God, een huis nie met hande gemaak nie, ewig in die hemele. Want om hierdie rede sug ons ook in verlang om met ons woning in die hemel oorkleed te word, as ons ten minste gekleed en nie naak bevind sal word nie. Want ons wat nog in die tent is, sug en voel beswaard, omdat ons liever nie ontkleed nie, maar oorkleed wil word, sodat die sterflike deur die lewe verslind kan word. Net 'n opmerking hier, verskoon met die onderbreking. Vir my was het nogal 'n ontdekking om te sien dat wat die Bybel die sterflike en wat hy die lewe noem. Ons dink wat ons nou het is die lewe, dis die sterflike. Dit wat kom is die lewe. En dit wat kom, die lewe, gaan hierdie sterflike verslind. Kyk wat sê hierdie vers. Ons wat nog in die tente sug en voel beswaard omdat ons liever nie ontkleed nie, maar oorkleed wil word, sodat die sterflike deur die lewe verslind kan word. Maar hy wat ons juist hiervoor toeberei het, is God, wat ons ook die Gees, die Heilige Gees, as onderpand, as 'n verloofring gegee het. Daarom het ons altyd goeie moed. Kan jy dit ook sê? Ons het altyd goeie moed, selfs in Suid-Afrika. Daarom het ons altyd goeie moed, en weet dat as ons in die liggaam inwoon, ons van die Here uitwoon. Want ons wandel deur geloof en nie deur aanskouing nie. Maar ons het goeie moed en verkies om liever uit die liggaam uit te woon en by die Here in te woon. Daarom lê ons ook ywerig daarop toe, of ons inwoon of uitwoon, om hom welbehaaglik te wees. Want ons moet allemaal voor die regterstoel van Christus verskyn, sodat elkeen kan ontvang wat hy deur die liggaam verrig het, volgens wat hy gedoen het, of dit goed is of kwaad. Ons lees saam net tot sover uit die Here se woord, kom ons bid saam, ons verenig nou in die gebed. Hemelse Vader, wonderlike Here Jesus, en tere Heilige Gees Gods, dankie dat ons vanmôre saam as 'n groepie mense in hierdie kerkgebou in Brits in Suid-Afrika tot U kan nader. En dankie dat U ons gebed neem terwyl ons hier saam bid deur die hemele tot voor die troon van die lewende God. Die grote, geduchte, almagtige,
alomteenwoordige, alwijze, alwetende God. En Heere, dankie vanmorgen vir die voorreg om hier te mag wees rondom die woord. En dankie vir ander kinders van die Heere wat saam met ons is en vriende. En nou Heere wil ons vir u vra. Ons is hier om deur u ontmoet te word, deur u geseën te word. Ons siele het honger na geestelike voedsel, ons het dorst na die lewende water. En ons vra dat u dit vir ons sal voorsien, dat u die manna uit die hemel gee, die brood vir ons breek, die fontein van lewende water uit in ons midde open. Open vir ons die skrifte, dat ons het sal verstaan. Kom o Heilige Gees, leer ons daaruit. Pas hierdie skrifte op ons lewens toe. En gee dat dit vir ons praktiese lewenslesse word, wat ons kan uitlewe en kan toepas in ons alledaagse lewe. Here, help vir ons dat dit nie net teologiese discussies sal wees, wat hier van die kansel af plaasvind nie, maar werkelijk dat die Here aan die woord sal kom. Soos Paulus ook skryf in hierdie eerste hoofstuk verder aan, so spreek ons dan om Christus wil, asof God deur ons vermaan. Laat het so wees, Here, dat u aan die woord kom. Baie dankie dat ons kan bid vir hierdie mense op die siekelys. Seën hulle, Here. Raak hulle aan asseblief. Elkeen in hulle besonderlike liggaamlike stryd, siekte stryd, bemoedig hulle. En Here, ons weet u is die groot geneesheer. Ons bely dit in die gebed en ons bid dat u hulle daarom gezond maak, want deur u wonde het daar vir ons genezing gekom. Ons bid vir ons geliefde familie en geestelike familie, ons gemeente wat met vakantie is, wat weg is, ons medeleraarspaar en sy gesin en ander lidmate, bewaar hulle op lang en ver paaie, gee hulle genoeglike tyd van rus en verkoeking, bewaar hulle ook van die siele vijand. En Here, baie dankie dat ons vir ons land kan bid ook vanmorgen aan die einde van hierdie jaar. En dat ons op nie die land Suid-Afrika met sy mense aan u kan afgee, aan u kan toevertrou. Here, ons vra die seën van die Here oor hierdie land. Te midde van al die negatiewe dinge. Dank ons u dat ons u kan vertrou om in hierdie land kragtig te werk. Om in hierdie laaste donker ure van die genade dispensasie talle siele te red, u kinders te bemoedig en hulle te laat toeneem in heiligheid en godsvrug, om vir u oorgegewe en toegewy te wees, dat ons sal skyn soos helder ligte in 'n donker wêreld, ook in hierdie land Suid-Afrika. Dankie Here, ons bid al hierdie dinge in u naam. Sal u ook die lippe van die prediker self met daar die spreekwoordelike koolvuur van die altaar van die hemel, om te kan sê, so spreek die Here, Here. Ons bid het, ons vra dit in Jesus naam. Amen. Nou, lieve broeders en susters, ek wil baie graag die 9de versie wat ons saam gelees het weer onder die aandag bring, 2 Korintiërs 5 vers 9, en daar staan: daarom lê ons ywerig daarop toe om hom welbehaaglik te wees. Daarom lê ons ywerig daarop toe, of ons inwoon of uitwoon, om hom welbehaaglik te wees. Let op hierdie woorde. Paulus sê, hy lê hom ywerig daarop toe. Dis asof hy konsentreer met al sy kragte en al sy vermoëns op een saak, om die Here te behaag, om hom welbehaaglik te wees. En daarom wil ek met u praat uit hierdie woorde oor die tema 5 goue reëls om God welbehaaglik te wees. Daarom lê ons ywerig daarop toe. En kan jy dit ook sê? Kan ek dit ook sê? Ek lê my ywerig daarop toe om hom te behaag, om hom welbehaaglik te wees.
Ek het baie jare gelede die verhaal van Paganini moet ek liever sê, gelees. En het nie meer al die fyn detail nie, as jy dit dalk het, sal ek het waardeer om dit weer te bekom. Maar Paganini was 'n Italiaanse violis, 'n vioolspeler. Hy is nou al oorlede, maar 'n begaafde, befaamde man, bekende man in die musiekwêreld. En toe hy aan die begin van sy beroemde loopbaan gestaan het, en hy sy heel eerste groot vioolkonsert hou, was die saal uitgepak. En Paganini het daardie aand die mense betower met sy talent en met sy viool. Hy kon die viool bespeel soos niemand van sy tyd dit kon doen nie. En die mense het na asems gesnak. Die mense was in vervoering. En aan die einde van daardie aand het die hele gehoor opgestaan en het hulle applaus gelewer, byna onophoudelik applaus gelewer. Maar het was asof Paganini, die jongman, toe hy staan en die applaus ontvang, nie die applaus wou ontvang nie. Hy het nie geglimlag nie. Hy het nie gebuig voor die gehoor nie. Sy oë was op die galery, want daar op die galery het sy leermeester gesit. Die man wat hom geleer het om die viool te speel. En Paganini het geweet, as hy enige foutjie, hoe klein ook al, in sy musiekuitvoering sou maak, sou sy leermeester dit weet. Al die note wat te lank of te kort was, sou hy weet. Sy leermeester het alles van Paganini geweet, hy het hom geleer. En as sy leermeester sy uitvoering goedkeer, sou hy dit waardeer. Die mense het geklap, maar hy het na sy leermeester gekyk. En toe sy leermeester ook sy hande beginne optel en beginne klap, toe het 'n glimlag om die mondhoeke van Paganini gekom. Toe het hy neergebuig. Toe het hy die applaus aanvaar. As hy dit sou goedkeer, as dit in sy oë goed sou wees, sy leermeester. So sê die apostel Paulus, is sy lewe soos 'n vioolspel. O, dit maak nie saak of die mense dink dis goed of wonderlik nie. As het net deur die Here God goedgekeur sou word. Dit maak nie saak wat die mense van Paulus dink, hoe 'n dinamiese teoloog hy was, hoe uitstaande evangelis, hoe 'n baanbreker sendeling hy was, en hoe geweldig intelligent en slim, sodat hy 'n hele klomp nuwe testamentiese boeke geskryf het en baie nuwe testamentiese leerstukke deurgegee het nie. Dit maak alles nie saak nie. Paulus sê, ek ag dit alles as skade om hom as wins te verkry, as hy net dit sou goedkeur, as dit net vir hom welbehaaglik sou wees. En ek wil vanmôre ook vir u vra, vriende, of u hierdie ingesteldheid het. Weet u dat die dierbare Heilige Gees van God, wat in die harte van elke ware kind van God woon, bring 'n drang in die kinders van die Here, die ware kinders van God se harte, 'n drang om God welbehaaglik te wees. Hulle kan dit nie help nie, hulle het hierdie innerlike behoefte, hierdie drang, hierdie begeerte, as my lewe net die Here God sou behaag. Daardie innerlike drang wat deur die Heilige Gees gewerk word. Dit is in 'n mindere of in 'n meerdere mate in elke ware kind van God se hart. En hoe groter die oorgawe en toewyding aan die Here, hoe sterker die behoefte dat het hom sal behaag. Dat het hom sal verheerlik. Daarom sê Paulus, daarom lê ons ook ywerig daarop toe. Nie om mense te plesier nie, nie om mense te behaag nie, nie om die guns en die applaus van mense te ontvang nie. Maar om hom welbehaaglik te wees, om hom welbehaaglik te wees. En jy weet, as 'n mens deur die Nuwe Testament hierdie onderwerp soek, God welbehaaglik, dan is daar net een skrywer in die hele Nuwe Testament beweer dit kry.
en jy dreigerai. Dit is by Paulus. Nie een van die ander Nuwe Testamentiese skrywers gebruik hierdie woorde nie. Twee keer kom het ook in die boek Hebreërs voor, maar ek meen, my persoonlike mening, ook Paulus het die boek Hebreërs geskrywe. En ek wil vir jou die vyf ander plekke waar hierdie gedagte in die Nuwe Testament voorkom, gou deurgee. Net ter inleiding. Eerstens, in Efesiërs 5 vers 10, sê Paulus, en beproef wat die Here wel behaaglik is, so asof hy vir die gemeente in Efeso sê, sif die dinge wat die Here behaag, soek die dinge uit wat God behaag, beproef die dinge wat God wel behaaglik is, gemeente van Efese. Want ons moet hom behaag, nie mense nie. Ons lees in Kolossense 1 vers 19, waar Paulus vir die jong Christen in Kolossense skryf, hy sê, daarom hou ons ook nie op nie van die dag af dat ons het gehoor het om vir julle te bid en te vra, dat julle vervul mag word met die kennis van sy wil en alle wysheid en geestelike insig, sodat julle waardiglik voor die Here mag wandel om hom in alles te behaag en in elke goeie werk mag vrug dra. En hier bid Paulus vir jong Christene, dat hulle meer van die Here sal weet, kennis van sy wil sal hê, dat hulle geestelike insig sal beginne kry, sodat hulle waardiglik sal wandel, maar bovenal om hom en alles te behaag. Ons lees dat Paulus vir die gemeente in Thessalonica skryf, in Thessalonicense 4 vers 1, verder dan broeders, vra en vermaan ons julle in die Here, dat julle, soos julle van ons geleer het, hoe julle moet wandel en God behaag nog oorvloediger kan wees. En hier herinner Paulus die gemeente, dat toe hy by hulle was, het hulle van hom geleer, hulle het van hom gesien, hulle het gesien hoe dat daar in hom net een begeerte was, hoe hulle moet lewe, hoe hulle moet wandel om God te behaag. Hy praat oor hoe jy moet wandel om God te behaag. En dit het te doen met ons allemaal wat God wil behaag. Hoe ek op grondvlak, op voedselvlak, waar die taai irriteer tref, waar die tekkie op die grond loop, daar, God behaag, in my elke dagse lewe, hoe ons moet wandel, en God behaag. Maar van die mooiste verse kom uit Hebreërs 5 vers 11. En hier skryf die skrywer van Henog, wat met God gewandel het. En dan sê hy, deur die geloof is Henog weggeneem, om die dood nie te sien nie. En hy is nie gevind nie, want omdat God hom weggeneem het, want voor sy wegneming, het hy getuienis ontvang, dat sy lewe God behaag. En terwyl 'n Ou Testamentiese figuur met die Here gewandel het, en dag na dag met die Here gewandel het, het die Here uiteindelik die versekering aan hom gegee uit die hemele. My kind, jou lewe behaag my. Dink net aan die wonderlike bemoediging wat het vir Henog moes wees, om 'n versekering van God te kry. My lewe behaag die Here. Die vreugde wat het bring, die vrede wat het hier binne veroorsaak, my lewe behaag die Here. Mag ek vra, het jy so 'n getuienis? Hebreërs 12 vers 28, daarom, omdat ons 'n onwankelbare koninkryk ontvang, laat ons dankbaar wees, en so God welbehaaglik dien, met eerbied en vrees. Let op hierdie woorde, sê jy moet God welbehaaglik dien. En dan noem hy twee dinge daarby, met eerbied en vrees. Nou vind ek kritiseer nie graag ander kerke en gelowiges nie. Maar as ek partykeer sien hoe dat sommige mense die Here wil dien, sonder eerbied, sonder 'n heilige respek, 'n vrees, dan vra ek, Here,
dat u mij helpt om u welbehagelijk te dienen. Met eerbied en met vrees. Daar is een reden waarom de apostel Paulus zei dat hij om ijverig daarop toelee om die Here te welbehagelijk te wees. Als een mens die 9e en die 10e versie van hierdie hoofdstuk saamlees, dan klinkt dit zo. Daar staan. Daarom lee ons ook ijverig daarop toe. Of ons inwoon of uitwoon. Om hom welbehagelijk te wees. Want, vers 10, ons moet allemaal voor die rechterstoel van Christus verskyn, zodat elkeen kan ontvang wat hy dier die lichaam verrig het, volgens wat hy gedoen het, of het goed is of kwaad. En hier sê Paulus, dat hy om toele daarop om God welbehagelijk te dien, want hy gaan een dag voor die rechterstoel staan. Hy gaan een dag voor die Heer Jesus Christus staan. En met daar die gedachte, wat hy anticipeer, daar die gebeure wat hy verwacht, vraag Heer, help my om u welbehagelijk te dien, om u welbehagelijk te wees, want ek gaan een dag voor u staan. En u gaan my werke en my dienswerk beoordeel, of dit vir u aanneemlik was of nie aanneemlik nie, daar die woorde, of het goed is of kwaad in oorspronkelijke taal, is het beter vertaal, of dit vir God aanvaarbaar of nie aanvaarbaar was nie, of het vir hom aanneemlik of nie aanneemlik was nie. Ons gaan allemaal voor die Here staan, my vriend, of jy een boer was, en of jy een professionele beroep beoefen het, of jy die dominee, of jy ouderling is, of jy onderwijzeres is, of jy pa of ma of kinders is, as jy die Here ken, en jy is een kind van die Here, gaan ons allemaal voor die Here staan, en daar gaan het daar die dag uitgemaak word, was jou leven om welbehaaglik, nie dat jy nie gered sal word nie, maar was dit om welbehaaglik. En daarom het ek dit goed gedink vanmorgen om met u 5 goue reels te deel. 5 goue reels om God welbehaaglik te lewe. En daar is, kan baie meer wees, vriende. Ek sonder maar net 5 daarvan uit. 5 goue reels om God welbehaaglik te lewe. Nummer 1. Doen net dit wat Jesus sê. Dis 'n eenvoudige reël. Die Engelsman sê straightforward. Daar's nie vangplekke nie. As ek wil hê my lewe moet die Here behaag, doen net dit wat Jesus sê, dis al. En weet jy, hierdie reël kry ons uit die mond van Maria, die moeder van Jesus. En dit was by geleentheid toe daar 'n bruiloft te Kana in Galilea was. En die Here Jesus en sy disippels was daar, maar ook sy moeder Maria was ook daar. En daar was skielik 'n krisis by die bruiloft. Die wyn het opgeraak. En toe gaan Maria oor, en waarskynlik wou sy die gaste en die gasheer verleentheid spaar, en sy gaan sê vir Jesus, hoe stilletjie sien, die drinkgoed het opgeraak, die wyn het opgeraak. En toe Maria klaar het vir hom gesê, toe gaan sy na wie toe? Na die disippels. En toe sê sy hierdie woorde in Johannes 2 vers 5, Het is nou vir die dienaars, waarschijnlijk nie sy disciples nie, miskien die mense vir haar diens gedoen. Toe sê sy vir hulle, net wat hy, hoofletter H, Jesus, net wat hy vir julle sê, moet julle doen. Dis die reël. Net wat hy vir julle sê, moet julle doen. En ons lees in Johannes 2 vers 7 tot 9, dat die Heer Jesus begin toe praat. Hy sê toe vir die dienaars, daar is kanne, maak hulle vol water, hulle tot boot toe vol gemaak, en hy sê, skep uit en bring het vir die hofdienaar, hulle het het gebring, en die hofdienaar, toe hy die water proe, wat wyn geword het, het hy nie geweet waar vandaan het was nie, maar die dienaars wat die water geskep het, het geweet. Doe net wat Jesus sê,
Weet u, daar is een spreekwoord wat ik denk al redelijk hier aangehaald het, wat in die theologische wereld aangehaald wordt kort. Dat mensen is bezig met 110 dingen wat die Heere niet vir hulle gevra het om je bezig te wees nie. Maar die dingen wat die Heer Jezus wel vir hulle gevra het om je bezig te wees, daarmee is hulle niet bezig nie. Dit wordt gesê van gemeentes. Dit wordt ook van individuele mensen gesê. Van predikanten, van pastoren, van geestelijke leiders. Bezig met 110 dingen wat die Heere nooit van jou verwacht het of gevraagd, jy bezig mee moet wees nie. Maar die dingen wat hy eindelijk vir jou gesê het, jy mee bezig moet wees, daarmee is baie mense nie bezig nie. En as my lewe die Heere wil behaag, moet ek net dit doen wat hy sê. En daar sal seëninge wees, daar sal wonderwerke oor my lewe kom as ek doen wat hy sê. En daar is twee ander geleenthede in die Nieuwe Testament waar hierdie reël na vore kom. Doen net dit wat hy sê. En die eerste vind ons daar by die see van Galilea, waar die Here Jesus grootskares toespreek, en toe hy klaar is, toe vraai vir Petrus om met sy skuit dieper in te vaar in die see van Galilea, en die nette laat sak om te vang, Lukas 5 vers 4 en 5, 4 tot 6 eindelijk. En toe sê Simon Petrus vir hom, Here, ons het die hele nacht hard gewerk en niks gevang nie. Petrus het groot geword langs daai meer, op daai meer, hy het sy lewe daar gevoer, hy het die geheime van die see geken, hy het geweet wanneer loop die visse en wanneer loop die visse nie, hy het geweet as die wind van hierdie kant waai, maar jy vergeet om jy net te laat sak, hy het die hele nacht gewerk, niks gevang, hy het geweet die volgende dag gaan ons ook niks vang nie. Maar hy volgende dag sê Jesus vir hom, gaan. En Petrus was nie teesinnig nie, hy wil maar net sê, Here, ons het die hele nacht hard gewerk en niks gevang nie, en toe sê hy, maar op u woord sal ons die net laat sak. En die Bybel sê, hulle die nette laat sak, het een groot menigte visse ingesluit, hulle nette wou skeur, en al wat Petrus gedoen het, hy het maar net gedoen wat Jesus gesê het. Al het het nie sin gemaakt nie, al was het teen logika, en hy het maar net gedoen wat Jesus gesê het. En al my vriend, dis die mense wat God wel behaaglik uiteindelijk sal wees. Dis die mense wat die Heere sal gehoorsaam. Dis die mense wat die dinge sal doen wat die Heere gesê het. In Kapernaum, wat ook aan die noordelike kant van die see van Galilea lê, het die Here Jesus telkens met sy disciples gekom, baie wonderwerke daar gedoen, die mense was hard, toe hulle nie tot die Here bekeer nie. En daar was sommige van die mense wat tempeldiens gedoen het, wat toe nou vir Petrus kry, en hulle het gedink, hy is nou die ou wat hulle mee moet praat, want hy is seker die leier ouderling, die leier van die disciples hier. En hulle vraag vir hom, hoe betaal julle nie, en julle meester nie tempelbelasting nie? En toe gaan Petrus en hy sê dit vir die Here Jesus, hierdie ouens vraag, betaal, al die mense betaal tempelbelasting, maar betaal ons nie. Toe sê die Here vir hom, vat en nie net nie, maar een visstok, en gooi dit die hoek in die water. Die see is net daar, by Kapernaum. Jy loop met een paar tree, dan is jy by die see. En die eerste vis wat jy vang, sê Jesus vir hom, maak sy mond oop. Dan kry jy een starter, is een geldstuk in sy bek. En dan vat jy die geldstuk, hierdie starter, en betaal jy tempelbelasting vir jou en vir my. En wie daar doen Petrus net wat hy sê. En in die laaste plek waar ek so geld gaan soek is in die see, in die meer, in een vissebek. Maar hy doen net wat die Heer Jesus sê. Hy gaan gooi hierdie hoek in. En ek so graag sy gezicht wil gesien. Toe hy daai vis uittrek en sy bek oopmaak, en hier is hierdie vis die staarte, die geldstukkie. Doe net wat hy sê. My vriende, al klink het hoe onlogisch, al klink het hoe onmoontlik. Dis die goue reël, as jy die Here wil behaag, as jy die seën van die Here oor jou lewe wil hê, as jy wonderwerke wil sien gebeur, moenie dat logika die vyand van jou geloof word nie. Doen wat die Here sê. Somtyds kom ek en jy in moeilike situasies. Ons het nie antwoorde nie, weet jy. En al is die mens ook hoe slim, daar's sommige situasies wat jy net nie kan antwoord nie. Vra omstandighede, kom daar somtijds oor een mensenlewe, toetse, beproeving, betek jy, vraag mense jou goed, jy weet nie wat jy moet sê nie.
Jy weet nie hoe moet jy optree nie, jy moet besluite neem, moeilike besluite, dit moet krisisbesluite wees, vinnig geneem word, en jy weet nie precies, moet ek nou links of moet ek nou rechts nie. Weet jy wat is die geheim? Vra die Here, Here, wat sê u? Want ek wil doen wat u sê. Bid, stuur telegramme op, vra vir die Here, wat sê u? Wat sê u woord, Here? Herinner my, dis waarom dit goed is om kennis van die woord te hê en dit in jou gedagtes en jou hart te bær en jou geheuebank. Want in sulke tye haal die Heilige Gees hy woord net daar uit. En het kom op. Wat is u wil? Wat sê u? Wat moet ek nou doen? Help my, Here. En al wat jy doen is, jy doen net wat hy sê. En jy wag sensitief vir die Heilige Gees en fluisteringe. Want hulle wat hier die Gees van God gelei word, hulle is kinders van God. Die Heilige Gees wil ons lei in die omstandighede. Dis die eerste reel, doe net wat Jesus sê. Ah, my vrienden, nou wil ek net vraag dat jy net so 'n bietjie terugkyk oor die jaar. Het jy gedoen wat die Heere Jesus sê, hierdie jaar wat verby is? En jy weet, die Heere Jesus het baie dinge in die Nuwe Testament gesê. En as een mens het lees en bestudeer, dan kan jy weet wat het is. Maar jy kan nie jou onkunde as verskoning gebruik dat jy nie doen wat die Heere sê. Baie mense doen nie wat die Heere sê nie, want hulle is onkundig. So omdat hulle nie die woord lees nie. Omdat hulle nie weet wat sê die Heere nie. My volk gaan ten gronde mense gebrek aan kennis, kennis van die woord vooral. Maar daar is 'n tweede reël wat ek met u wil deel is, moenie iets doen as jy twyfel nie. Ja, ek het nou hierdie goed 'n bietjie de mekaar, ek moes inderhaas hierdie voorste rekenaar hier reg maak. Maar kom ons behandel nou maar hierdie ene, moenie iets doen as jy twyfel nie. Nou vrienden, ons vind hierdie beginsel in Romeine hoofdstuk 14 vers 21. En as een mens die hoofdstuk daar lees, dan gaan dit oor of een mens moet vleis eet of nie. En vooral vleis wat aan afgode geoffer is, afgodsoffer vleis. En Paulus vermaan die mense in daardie hoofdstuk dat hulle nie ander mense moet laat struikel as hulle van hierdie vleis eet, selfs afgodsvleis. Nee, ek wil nou nie op die agtergrond ingaan nie, dit gaan 'n lang story wees. Maar in Romeine 14 vers 21 staan daar, dit is goed om geen vleis te eet of wijn te drink of iets te doen, waardeur jou broeder aanstoot neem of struikel nie, of waarin hy swak is nie. En dan, as Paulus dit gesê het, gee die beginsel deur. Ek sê dit eers in my eie woord, dan lees ek dit vir jou. Hy sê, as 'n ding vir jou twyfelagtig is, as jy twyfel of dit reg is, dan moet jy dit liefst nie doen nie, want dit is vir jou sonde. In Romeine 14 vers 23, maar hy wat twyfel as hy eet, is veroordeel, omdat dit nie uit die geloof is nie, want alles wat nie uit die geloof is nie, is sonde. En van hier die beginsel, as jy twyfel of 'n ding reg is, dan moet jy God die voordeel van die twyfel gee. As jy twyfel of 'n ding reg is, dan moet jy stil staan. Ek ken 'n besigheidsman wat in die motorhandel is in 'n ander dorp, en hy moet elke dag besluite neem, voertuie wat hy moet aankoop en groot somme geld wat hy moet uitlê. En hy vertel my hoe hy ook maar op die Here vertrou om hierdie groot somme geld uit te lê. En dan toegebruik hy hierdie woorde. Hy sê partykeer, soos hulle nou maar in die motorhandel praat, as jy daai deal hoor, dan klink dit soos musiek, alles harmoniseer, dan weet jy dis reg. Hy sê maar partykeer as jy na daai deals kyk, dan hoor jy, oh, die goed is 'n bietjie vals hierso. Hoor alles is nie lekker nie. Sê dan moet jy oppas. In jou daaglikse lewe, in jou besigheid, in jou besluitnemings. As ek twyfel, dan moet ek liewer nie handel nie. Dan moet ek liewer nie handel nie. Weet jy, die Here het vir ons iets in ons binneste gegee, wat ons waarsku. Dit is ons gewete,
En een mens kan zeggen, dat is die Heilige Geest wat in die harten van die ware kinders van God woont. Die Bijbel noemt het ons hart. Nou, die woord hart kan voor baie verschillende dingen staan. Het kan voor jouw geest staan, het kan voor jouw ziel staan. En het kan ook voor andere dingen, geestelijke betekenissen staan. Maar in 1 Johannes 3 vers 19 staan daar. En hieraan weet ons dat ons in die waarheid is. En ons zal ons harte voor hom gerust stel, vers 20. Want als ons hart ons veroordeelt, God is meer als ons hart. En hij weet alles. En hier is een reel wat ik persoonlijk baie keer toegepast het. Als mijn hart mij veroordeelt. Als ik beplan om een zekere ding te doen en mijn hart zegt van mij, hoor, dit is niet recht nie. Alles lijkt recht. Die logica zegt, alles is recht. Alles lijkt op je oog af, fantastisch mooi recht. Maar mijn hart zegt, dit is niet recht nie. Dan moet ik weten, die Bijbel zegt, God is meer als mijn hart. Als mijn hart mij veroordeelt, als mijn hart zegt, dit is niet recht nie. Dan zal God ook zeggen, dit is niet recht nie. God het iets in die binnenste van elke ware kind van God gegeven. Dus die Heilige Geest, die Geest van die waarheid wat in hom woon. God wat in hom woon, God wat alles weet. En wat in mijn hart hier een soort van zesde sintuig werk. Hier die intuïtie, hier die waarneming. En als mijn hart sê, dis nie recht nie. Pas op vrienden. Moet niet een ding doen als jouw hart niet met jou saamstem nie. Jouw verstand mag zeggen alles is recht. Maar pas op als jouw hart niet daarmee saamstem nie. Goeie reel om God welbehagelijk te leven. Weet wanneer daar onvrede is oor een saak hier in jou binnenste. Wanneer daar geen kalmte hier binnenste is nie. Onrustigheid wat je belewe. En als zo ander mense ook al sê, man, dit klink goed, dit klink recht, doen dit. Ons denkt dit is die rechte ding om te doen. Maar je belewe hier die onrustigheid hier binnen, onvrede. Pas op. Moet niet iets doen, als je twijfelt niet. En dan die derde, gouwe reel is, doen wat die Heere Jezus zou doen. Dit is een wonderlijke gouwe reel, om te doen wat die Heere Jezus zou doen. En alles wat ik doe, moet ik proberen om die voorbeeld van de Heere Jezus te volgen. Hij is ons groot levensvoorbeeld in alles. En weet u, daar was een tijd toen de Heere Jezus op die wallen van die Jordaanrivier gebid het. Ons lees het in Lukas 3 vers 22. Hij die Heilige Geest in een lichamelijke zichtbare gedaante op hem neergedaal in die vorm van een duif. En toen komt daar een hoorbare stem uit die hemel. Een hoorbare stem. En daar die stem het hard gepraat, het was die stem van God. En die mensen wat daar teenwoordig was, het gehoor, en vooral Lucas ook, want hij het achterna neergeskryf. En daar die stem was die stem van God, die Vader, wat met zijn eie Seun gepraat het. En wat het die Heer vir hom gesê? U is my geliefde Seun, en u het ek een welbeha. En hier ontvang die Heer Jezus in die hemelige getuienis, dat hij ook God behaag. So die voorbeeld wat die Heer Jezus voor ons gee, is een Godbehagende voorbeeld. Dit is een voorbeeld waar die toets van die tijd gestaan het, want die Heer Jezus het hier die voorbeeld uitgelewe, en God het getuienis gegee, dat daar die voorbeeld van Jezus het onbehaag. Als ik dus die voorbeeld van die Heer Jezus Christus volg, dan zou ik niet verkeerd doen. Nie. Dan zou ik God behaag. Dan zou ik God verheerlijkend leven. En in 1 Johannes 2 vers 6 staan daar. Hij wat zei dat hij in hom, in Jezus blij, behoort zelf ook zo te leven, zo te wandelen zoals hij gewandeld heeft. Zo te wandelen zoals hij gewandeld heeft. En weet meer als één keer wordt het voor ons gezegd. Dat die leven van de Heer Jezus op aarde is voor ons gegee als een voorbeeld. Ja vrienden, daar is voor ons praktisch gedemonstreerd hoe moet ons wandelen. Dit is net een klomp zwart letters op wit bladzijden wat sê hoe moet ons leef nie. Daar was praktische demonstratie. Daar was een uitleef van hierdie dinge. Die woord was in die begin bij God. Maar die woord het vlees geword.
en onder ons kom woon, en ons het sy heerlijkheid aanskou. Die mens het gesien, hoe het die Heere Jesus gelewe, op stof gewandel, elke beproeving, elke versoeking deurgegaan, wat mense deurgaan, alle toetse moontlik deurgegaan, nog baie swaarder as wat mense dink hulle deurgaan, maar die Heere Jesus het vir ons gewys, hoe moet ons optree, hoe moet ons lewe, nie allemaal het om goed behandel nie, nie allemaal het om goed ontvang nie, maar hy het gewys hoe moet het wees, as mense my nie goed behandel nie, hoe moet ek optree, wat moet my gesindheid wees, ek wil vir jou die tekstvers lees in Johannes 13 vers 15, daar staan, want ek het julle een voorbeeld gegee, om net soos ek gedoen het, ook so te doen, die voorbeeld gegee, en vind as een mens die Nieuwe Testament, en vooral die evangelies beginne lees, met hierdie ding in gedachte, dat al hierdie evangelies is vir my neergeskryf, sodat ek die lewenswandel van Jesus kan bestudeer, sy praktiese omgang, sy handel, sy wandel met mense, want dit is vir my 'n voorbeeld, sodat ek met die oog kan kyk, so wat is sy voorbeeld, sodat ek het deur kan trek na my alledaagse situasie, om daar die voorbeeld uit te lewe. Ek wil vir jou vra, is jy al onregverdig behandel? Het jy al onregverdig gelei? Is jy al uitgeskel oor iets waarin jy nie skuldig is nie? Is jy al gevloek en bespot? Het mense jou al kwaad aangedoen? Volgens jou sonder rede kwaad aangedoen? En ek denk ons kan allemaal sê ja. En ek kan ook op al hierdie vrae sê ja. Ek is ook al gevloek. Ek het ook al onregverdig gelei. So het die Heer Jesus ook gedoen. Die vraag is net, hoe het ons toe opgetree? Wat was ons reaksie? Toe hulle ons vloek, toe hulle ons sleg sê, toe hulle ons vals beskuldig. Hoe het ons opgetree? Wat het ons gedoen? En hier het jy die voorbeeld van die Heer Jesus nodig. Doen soos Jesus sou doen. Dis die goue reël. En jy weet Petrus wat 'n aanskouer was van hoe dat hulle die Here Jesus ook sleg behandel. Skryf in sy boek 1 Petrus 2 vers 23 21 tot 23 hy sê, want hiertoe is ons geroep omdat Christus vir julle gelei het en vir julle 'n voorbeeld nagelaat het sodat julle in sy voetspore kan navolg. En dan sê hy, wat geen sonde gedoen het nie, en in wie sy mond geen bedrog gevind is nie, en dan vers 23, toe hy uitgeskel is, nie terug uitgeskel het nie, toe hy gelei het, nie gedreig het nie, maar het oorgegee het aan hom, wat regverdig oordeel. Jesus se voorbeeld, vriende, in 1 Petrus 3 vers 9, Petrus skryf hierdie woorde, met Jesus as voorbeeld in gedagte, hy sê, vergeld geen kwaad met kwaad nie, of skeldwoorde met skeldwoorde nie, maar seën inteendeel, omdat julle weet, dat julle hiertoe geroep is, sodat julle seën kan beerwe, en hy sê dit aan die hand van Jesus se voorbeeld, toe hulle hom uitgeskel het, het hy nie terug uitgeskel nie, toe hulle hom kwaad aangedoen het, het hy hulle nie gedreig nie, hy het die mag, hy het die woorde gehad om het wel te doen, maar hy het nie terug gedreig nie, hy het nie dreigemente gegee nie, hy was 'n skaap wat stom is voor sy skeerders, toe hulle hom in die kruis vastslaan en spyker, toe sê hy, Vader vergeef hulle, hulle weet nie wat hulle doen nie, en hy bid die seën van sonde vergifnis oor hulle, hy het hulle nie terug gevloek nie, en terug kwaad aangedoen nie, hy het hulle geseën. Doen het wat Jesus sou gedoen het, en een mens kan hierdie reël in jou elke dag sy lewe deurtrek, doen het wat hy sou gedoen het, wys my iemand, wat die Heer Jesus Christus behaag in sy lewenswandel. En ek wys jou iemand in wie jy die Heer Jesus en sy voorbeeld kan sien. Iemand het eendag gesê, ek het al genoeg goeie preke gehoor, ek wil nie meer goeie preke hoor nie, ek wil dit nou sien. Is baie beter om 'n goeie preek te sien, as om 'n goeie preek te hoor. Uitlewe, vriende. Jy sien die moeilikste deel van hierdie diens,
is wanneer ek hier afklim en huis toe gaan en die week verder, dan moet ek lewe wat ek hier gepreek het. Dis die moeilikste deel. Die moeilikste deel van hierdie diens vir jou is wanneer jy by daai deure uitgaan. Of ek gaan doen wat die Here vir my sê. Die vierde reël is, ek moet alles tot verheerliking van God doen. En ons lees in 1 Korintiërs 10 vers 31, of julle dan eet of drink of enige iets doen, doen alles tot verheerliking van God. En vriende, hierdie vers nooi die Here in elke terrein van my lewe. In my privaat lewe, in my sportlewe, in my besigheidslewe, in my huwelik, oral. Of ek eet, of drink, of enige iets doen. Doen alles tot verheerliking van God. Oral moet die naam van die Here groot gemaak word. Elke terrein van my lewe. As daar ietsie is wat ek nie tot verheerliking van God kan doen nie, dan moet ek dit nie doen nie. Dan moet ek dit nie doen nie. Vroeër jare, soos nou het hulle oujaarsnag, dans gehad. Hulle dans die ou jaar uit en hulle dans die nuwe jaar in. En so het oumaatjie toe vir haar kinders gaan kuier op 'n ver dorp en die nag vat hulle saam en sê, ouma, ons gaan bietjie na hierdie oujaarsfunksie toe. Hulle sê nie vir haar, dis 'n dans nie. Maar toe sy daar by die deur kom en sy sien, toe val sy daar op haar knieën neer en sy bid daar in die deur van die dansbaan. En hulle probeer haar optel, vreeslik nou, jy weet, is nou baie skaam oor wat hulle ma hier doen. Sy sê, nee ma, kan nie bid nie. En sy sê, wel, as ek nie hier kan bid nie, dan kan ek nie hier wees nie. Dan wil ek ook nie hier wees nie. En sy het geweier om haar in te gaan. Want as sy nie daar kan bid nie, dan is dit nie goed om daar te wees nie. 'n Baie goeie reël, vriende. As jy dinge doen, vra altyd, sal dit die Here se naam groot maak? Sal dit die Here se naam eer? Sal dit lof aan hom toe bring? En as jy daar die reël deurtrek, as jy 'n bord kos eet, dan sal jy weet of jy reg doen of nie. Sal het sy naam verheerlik? Sal het hom eer? As jy jou hand na die alkohol uitsteek, sal het sy naam groot maak? Sal het lof en eer aan hom toebring? Sal het hom verheerlik? En so elke dingetjie wat jy doen, die besigheid wat jy doen, elke dingetjie, die vijfde van die goue, die laaste van die vijf goue reëls, doen alles asof jy dit vir die Here Jesus Christus doen. Jy weet, vriende, ons lees hierdie woorde in Kolossense 3 vers 23, en wat julle ook al doen, let op die woorde, wat julle ook al doen, doen dit van harte soos vir die Here en nie vir mense nie. Ja, al gee mense jou die opdragte, al sê mense, maak asseblief my so, doen dit, al gee jou baas jou by die werk hierdie opdragte, en al gee jou man of jou vrou of jou dit, of gee jou ouers dit vir jou, die Bybel sê, doen alles asof jy dit vir die Here doen en nie vir mense nie. Ek onthou, ek was sommer nog 'n jong seun by die AEB kampe in Kroonstad, waar ek ook tot bekering gekom het, en hierdie jong pelgrims was vir my absolute levensvoorbeeld, hierdie toegewyde jong manne en vroue aan die Here, wat vir die Here werk in hulle boodskap en hulle lewe. En dan slaan hulle hierdie groot tentkampe op, en dan het hulle nou naweke kampe, julle ouens wat die AEB kampe ken, dit is soos maar groot konferensiekampe, dit is net in tente gehou, groot diensttente, eettente, en dan klomp tente waar hulle slaap, en dan word daar toilette opgesit en so aan, dit is nou sommer by een terrein waar daar nie toilette was nie. En een van die manne preek toe, en hy moes altyd die toilette opsit.
En dan moest hij weer die toiletten afslaan aan die einde van die kamp. Dit was zijn werk. En iemand het voor hom eendag gevra, hoorie, maar is dit nie slechte werk vir jou? Is dit nie vir jou die slechtste van al die werk wat lê? Hy sê, weet wat? Ek doen dit vir die Here. Ek doen dit nie vir mense nie. En as ek vir die Here toilette kan opslaan en afslaan, dan doen ek dit. Want ek doen dit vir die Here. En hy het dit met soveel blydskap gesê. Met soveel enthousiasme gesê. Dat het niet net woorden was, dat het letterlijk uit sy wese gestraal. Hij was zo enthousiastisch om dat werk te doen, want hij doet het vir die Here. My vrienden, als ek en jy ons levensroeping, ons beroepen zo doen, alsof ons het vir die Here doen. Dit is wat die Bijbel voor ons sê, Kolossense 3 vers 23. Wat jullie ook al doen, doen het van harte soos vir die Here, nie vir mense nie. En ja, dit is sommer lekker om so iemand te sien en te ken. Wat gretig is om iets te doen. En as jy hem opdracht gee, man is asof hy hardloop. Hy kan nie loop nie, hy wil graag die ding doen. En as jy hem opdracht gee, want in hierdie noordsuit gesug nie. Soos ons baie keer vir ons kinders gesê het, maar as ons sien hoe lyk julle as ons vir julle iets vra om te doen, as ons eers meer lus om, vra julle iets om iets te doen nie. Maar hierdie oosbes gesuggies, doen alles van harte, alsof jy dit vir die Here doen. Is een groot geheim, vriend, is een gouden reel. Is een gouden reel. 5 gouden reels. Om hom wel behaaglik te wees. Doe net dit wat Jesus sê. Moet nie iets doen as jy twyfel nie. Doen soos Jesus sou gedoen het. Doen alles tot verheerliking van God. Doen alles alsof jy dit vir Jesus doen en nie vir mense nie. Mag hierdie paar gedagtes soos ligte op jou pad skyn in die nuwe jaar wat voor lê. Terwyl ons op die punt staan om dalk 'n paar nuwejaarsbesluite te neem. Die Bybel sê, u woord is 'n lamp vir my voet, dis 'n lig vir my pad. Het jy daaraan gedink om 'n paar Bybelse beginsels te vat en dit jou nuwejaarsbesluite te maak? Om te sê, maar ek besluit om die woord uit te lewe soos dit daar staan in hierdie jaar. Die beste besluit wat jy kan doen. Oorweeg dit. Die Here help jou. Amen. Ons buig ons hoofde. Hemelse Vader, ons wil vra dat die dierbare Heilige Gees ons help. En hierdie woorde wat hier gesê is, word makkelijk gepreek. Dit verskyn makkelijk op 'n bord. Maar om het uit te lewe daar in die alledaagse lewe van 1 Januari 2008 tot 31 December 2008. Om dit uit te lewe is nie so maklik nie. Maar ons vra u, Here Jesus, terwyl u gesê het, u is ons helper. Ons is tot alles in staat deur Christus wat ons krag gee. Werp ons onsself nou op u. Here, as ons dit alles in ons eie krag moet doen, is ons 'n mislukking, oor en oor 'n mislukking. Maar ons vertrou u, gee ons kragte, gee ons genade om hierdie reëls uit te lewe. Om te doen soos Jesus sê, om te doen soos Jesus gedoen het. Help ons, Here. Ons vra dit in Jesus.